Iemand wat baie krag het, baie energie en baie talent. Leandi Lombard, 'n brasler. Baie welkom. Baie dankie, is lekker om hier te wees vanmôre. Seek, waar kry mense 'n brasler in Suid-Afrika om hier te trou? Daar's baie min van hulle, so ek was die gelukkige ene om daai een te kry. Jy sien. Ja. Is dit 'n Duitse van? Ek weet dit is Afrikaans. Dit is 'n Duitse van, ja, dit is Duits. So, brasler. Ja. Hoe lank is julle getroud nou? Ons amper 2 jaar. Amper 2 jaar. Amper 2 jaar, ja, so dit is baie lekker. Ek geniet dit baie en ek hoop hy ook daarom. Ons hoop so. Ja. Maar voor ons kom by die huwelik en alles, ons gaan eers weer terug gaan. Ja. Van net Roodepoort, waar kom jy vandaan? Is ja, Roodepoort? Ek is van Roodepoort af, daar in die Wesrand. En toe ek het geswat by UJ en ek het daar klaar geswat en toe ek begin werk in Centurion. So nou bly ons in Centurion. En jy sing nog altyd? Nog altyd, dis baie lank. Ek dink dat seker een van die moeilikste bedrywe wat 'n mens kan kry. Ag van 'n jong ouderdom af, ek was byvoorbeeld op die eerste keer op die verhoog toe ek 4 jaar oud was en ek het begin liedjies skryf toe ek 7 was, al het van die woorde nie sin gemaak nie, het ek geskryf en dit was vir my lekker en op 14 jaar het ek begin bietjie liedjies opneem wat ek self geskryf het en toe het ek nou my enkelsnit Rageltjie de Beer uiteindelik opgeneem en ek het hom so 7 jaar terug geskryf. Mm. So dit was als lekker, ja. Ek het nou eers 'n bietjie gaan kyk aan na hoe jy so jonk was in 2011. Ja. Met daai eerste video, toe jy nog 'n donker kop, Elsa. Nou sê gaan jy kan sien, ons luister as gaan dit nou nie kan sien nie. Sure. Maar uit die argiewe gaan haal om te wys hoe lank kyk hoe lank sy nou al sing. Ja, dit was 'n tiener. Dit was 'n tienerfase, maar hare is eintlik lig. So ek het deur so 'n tienerfase gegaan, dis ek sê kom ons probeer die donker hare. Kom ons probeer. En nou die interessante storie is, soos jy nou net gesê het. Ek wil Rageltjie de Beer die liedjie geskryf al 7 jaar terug. Maar die film het eers nou uitgekom. Jy het gehoor hulle beplan 'n film. En ja. Ek dink jy skryf dit maar, okay, so vertel ons daai storie. Ek het so as 'n eerste jaar student het my ma vir my gesê maar hulle wil 'n fliek maak Rageltjie de Beer en dadelik het ek voor die klavier gaan sit en die woorde het net na my toe gekom. Ek dink dit is omdat ek so mal is oor Rageltjie de Beer se verhaal. Ek meen, dit is verskriklik inspirerend van hierdie dapper jong meisie wat so dapper besluit moes neem om haar boetie te red. So toe het ek net voor die klavier gesit en ek het die liedjie geskryf en dit het maar net eintlik, ek wil nie sê per toeval nie, want niks gebeur per toeval nie, maar in die jaar wat die fliek uitgekom het, het ek besluit om die liedjie toe op te neem en Dapper Media het hande gevat en hulle het besluit om 'n musiekvideo daarvan te maak. So alles gebeur in God se perfekte tyd. Ja, kyk, dit klink nou baie maklik, jy weet, jy sê jy gaan sit daar by die klavier en jy skryf 'n liedjie. Ja. Is dit oor die algemeen nogal maklik vir jou om te skryf? Ek dink dit hang af van die inspirasie wat daardie dag kom. Ek meen enige tyd van die dag kan daar vir jou inspirasie wees of jy nou werk toe ry in die oggende of jy nou in die stort is en sing. Enige tyd van die dag kom maar inspirasie en ek dink met Rageltjie de Beer was daar inspirasie net dadelik en vinnig daar en dit is asof die lied baie vinnig na my toe gekom het as ook die lirieke. So ek het letterlik daai liedjie as ek hom dalk binne 'n uur geskryf het, was dit dalk baie vir daai liedjie, want dit het net na my toe gekom en ek voel as dinge net so vinnig na mense toe kom, dan is dit bedoel om te wees. Ja. Maar hoe het julle paai gekry met die mense wat die film gemaak het? Kyk, my liedjie was nie gebruik vir die film nie, maar dit is daarom goeie bemarking vir hulle. Okay, so jy is nie vir die film gebruik nie. Ek kon nie nou lekker nou daai klokkie by die ons was eintlik net te laat, dink ek, want die fliek was klaar gemaak en toe het ek nou hierdie lied en toe het ek hom vir Dapper Media gevat en ek het gesê, maar luister, ek het hierdie lied. Kan ons hom dalk gebruik? Sal julle daarvan nou hom te gebruik? En hulle het dit gedoen. Hulle het hom laat toe professioneel opneem en hulle het 'n mooi musiekvideo daarvan gemaak wat 'n musiekvideo seker is wat ek al van 'n klein dogtertjie al wou gehad het. Dit was soos 'n droom wat net waar geword het. So dit was 'n ongelooflike proses en ek moet net sê dit was alles die Here, want ek het eendag werk toe gery en ek het met die Here beklei en ek sê Here, maar hoekom die lied is nou hier, wat wil u hê moet ek met hierdie lied maak? Letterlik toe ek by die werk kom, is daar 'n man wat sê, hoor jy Andy, daar kom 'n fliek Rageltjie de Beer hierdie jaar uit. Ek is soos, jy sal my nie glo nie, maar 7 jaar terug. Dink hierdie liedjie geskryf. Ek het hierdie liedjie geskryf en hy sê, ek dink jy moet 'n bietjie plan maak. En dis toe ek na Dapper Media toe gegaan het, ek het hard gebid en ek is net soos, oh, laat hulle net asseblief van dit hou. En alles het net perfek uitgewerk, is regtig soos 'n dis 'n wonderwerk, ja. Maar nou, as jy nou kyk daai eerste, soos het ons nogal kyk het, van 2011 tot nou hierdie liedjie. Ja. Jy weet, so dis 'n baie lang tyd, en, maar nou sal jy regtig wil voltyds dit doen. Is jou droom dat die Here vir jou oopmaak en
jy soos Lia die hele land kan toer. Kyk, dit sal vir my verskrikkelijk lekker wees om deur die land te kan toer en ek sing waar kan, maar op skool het ek al, ek dink ek het oor die 50 optredes gehad in matriek en ek het matriek en hierdie sang as 'n voltydse ding eintlik gedoen. En ek het 'n baie lekker werk nou en ek is baie lief vir my werk ook en my werk laat my toe om self ook te toer en om met jong kinders te gaan praat. Ons het 'n teenboelieveld tog en ons praat met die jong kinders en dit is vir my verskriklik lekker. So dit voel vir my op daai manier kan ek my ander passie ook weer uitleef en ek kan altyd daar vir die kinders gaan sing ook en jy weet musiek vir hulle ook maak en bring. So ek sê altyd alles lê in die Here se hande op die einde van die dag. Ons kan plannetjies maak soos wat ons wil, maar op die einde van die dag gebeur alles soos wat hy wil hê dit moet gebeur. Mm. Ja. Jy klink vir my baie gelukkig vir jou is. Ja. En jy gaan vir ons sing op die einde, nie? Ek gaan definitief, ja. Ook, ons sien uit en ons gaan vir jou dophou en ons wag vir daai volgende liedjie. Dankie. Ja. Iets soos, hierdie was Rachel de Beer, volgende liedjie is Elsa Esterhuizen. Ja. Een liedjie oor die nuusleser. Ek dink so. Dankie, Jorne. Welkom by die Groot Ontbytse YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou, ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe video materiaal by. So, as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Meis. Ja, daar is hy, daar ene, subscribe, daar is hy.